Okay, so kom ons kyk na hierdie vraagie. Dit vra, skryf die gebalanseerde prentvergelyking vir die reaksie van yster en suurstof neer. So kom ons kyk eers wat beteken hierdie vraag. Ons het sleutels wat ons moet gaan gebruik. So wanneer yster met suurstof reageer, vorm dit ysteroksied en dit word 'n sintesereaksie genoem, menende dit maak ietsie. So kom ons gaan skryf nou die formules neer. Die formule vir suurstof is O en die formule vir yster is Fe. Okay, so eerste ding wat ons hier gaan moet doen is ons gaan die vergelyking eers moet balanseer en dan ons prentjies teken wat die gebalanseerde reaksie voorstel. Okay, so kom ons skryf nou eers ons woordvergelyking sodat ons kan sien wat ons moet doen. Oepsie, skryf ek amper iron. Ek wil yster skryf. Yster en suurstof. Dit is ons reagente, reageer met mekaar. En dan nou ons produk is ysteroksied. Okay. En dan skryf ons nou ons simbole neer. Ons simbole vergelyking, symboolvergelyking. Yster is Fe plus suurstof, onthou dit kom so voor, soos 'n diatomiese molekuul. Dit gee vir ons ysteroksied. Maar dit is nou nie gebalanseerd nie. Hierdie is nou nie gebalanseerd nie. So ons moet hierdie gaan balanseer voor ons die prentjies kan teken. Okay. Nou kom ons vee nou eers hierdie uit, dat ons dit nou makliker kan doen. Ons skryf Fe plus O2 gee vir ons ysteroksied, wat nie gebalanseerd is nie, so ons moet dit nou gaan balanseer. Oeh, my 2. Okay, dan gebruik ek 'n ander kleur. Help my net om te, o nee, eers gaan skryf ons nou neer wat ons het aan elke kant. So maklik om te vergeet wat om te doen. Dit help ons mense struktuur volg. Okay, yster aan hierdie kant is 1, yster aan hierdie kant is 2, suurstof aan hierdie kant is 2, suurstof aan hierdie kant is 3. Oh my goodness, dan gaan kry ek 'n ander kleur. Ander kleur pen, potlood, koutjie, wat ook al. Nou gaan ons begin tel. Yster is hierso 1, yster is hierso 2. So ons gaan sien al klaar, ons gaan hom moet gaan verander. Kom ons kyk bietjie hier by hierdie suurstof. Kom ons begin by die suurstof eers. Hierdie suurstof is 2, hierso is 3. Oh my goodness, ek gaan niks kan doen om hierdie suurstof te verander na 3 nie. Soos ek gaan nie kan plus nie, ek gaan nie kan deel nie, ek gaan ook nie kan minus nie. Onthou, die enigste ding wat ons kan doen is maal, ons gaan net moet maal. So kom ons gaan kyk dan na die kleinste gemene veelvoud. Wat gaan albei van hierdie twee in kan maal om ons die kleinste gemene veelvoud te gee, die target. So dit is 6. Okay, hulle albei gaan in 6 in. Hoe gaan ek hierdie 2 'n 6 kry? Ek gaan hom maal met 3. Dan kry ek 'n 6. Nou as ek hierso 3 gedoen het, dan gaan ek dit hierso gaan skryf. 3. Okay. Hierdie kant, wat gaan ek doen met die 3 om dit 'n 6 te kry? Ek gaan maal met 2. Kry ek dit 'n 6. Dus maak ek hierso die koëffisiënt moet ek nou verander na 2 toe. Ek verander nie die subskripte nie. Nou, as ek die koëffisiënt verander, beteken dit ek maal regdeur met 'n 2. So ek gaan dan nou met hierdie yster ook moet maal met 'n 2. Dit gee vir my 4. Nou sien ek aan hierdie kant, hierdie yster is nog steeds 1. Hy is nie gebalanseerd nie. Maar dis daarom maklik om met 'n 1 te maal. 1 maal met 4 is 4. Dan skryf ek hom hier neer. Okay, nou maak ek nou net seker, het ek al my nommertjies gaan skryf. Ek kan hom maar net uitvee en dit met my gewone pen gaan inskryf, die regte kleur, ongelukkig my 3. Ok, so nou is ons vergelyking gebalanseerd. Nou kan ons gaan begin ons prentjie teken soos hoe dit moet lyk. Hier sien ons nou, ok, kom ons vee maar eers hierdie onderste goedjies uit ook, sodat ons net ons vergelykingkie het wat ons nou gaan moet skryf. Hier sien ek, ek moet 4 yster hê. Yster is driehoekies. Ok, so ek gaan nou 4 yster teken. 4 driehoekies. Die driehoekies verteenwoordig die yster. Ok. Mooi driehoekie. Plus, wat verteenwoordig die suurstof, 'n sirkel, ok. So ek moet 3 groepies met 2 suurstoffies in hê. So 1, 2, 3, en dan my produk, ysteroksied. Kyk my vreemde pyl daar. Ysteroksied, kyk, hier is my ysteroksied met my 3 suurstof, so het so 3 sirkeltjies, maar ek moet 2 van dit hê, 2 groepies van ysteroksied. So ek moet 2, ons maak dit net mooier, dat hulle mooi inpas. 1, 2, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Dat is het. 2 groepies van ysteroksied. So ons het nou 'n gebalanseerde prentvergelyking vir ons reaksie neergeskryf. Ons het eers ons vergelyking gaan balanseer, toe het ons dit gebruik om ons prentjie te teken. Kom ek kry.